Hartlike goeiemôre, dit is Dinsdagoggend, nê. Nee, vandag is die 9de Junie, die jaar 2026. My naam is Danie Gerber. Eensins, ons is opgewonde. Jesus Christus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. En vandag praat ons bietjie jou naam loop jou vooruit, nê? Nee? En dit is so. Ons name loop ons vooruit. Ons kan maar dink op skool het jy jou naam baie vinnig voor jou uitgeloop as jy stout was of as jy nie gedoen het wat mooi was nie. Jy kry mos hierdie name wat jy kry as jy 'n loslyf is of as jy rondslaap en goeders, dan loop jou naam vooruit. En ou moet so versigtig wees en jy moet jou naam oppas. Weet, niemand anders te gaan jou naam vir jou oppas nie. Jy moet jou naam oppas. Kyk maar wanneer dit kleintjies is, nee, hierdie kleintjies. En as jy vra wie het hierdie ding gebreek, dan gaan die vingertjie en dan sê dit was Jannie of Sunny of wat ook al gewees. So jou naam loop vooruit en dan moet altyd iemand moet geblameer word. So jy moet jou naam oppas. Jy weet, en die Here verwag van my en van jou of sodat ons ons name tot eer sal gebruik en ons sy naam ook tot eer en verheerliking sal gebruik. Nou ons kan so 'n bietjie gaan kyk wat sê Prediker vir ons. Nou Prediker 7 verse 1 sê: 'n Goeie naam is beter as goeie olie en die sterfdag beter as die geboortedag. Nou baie kere sien ons gevalle waar mense sal sê, hoor hier was nou vir jou 'n legende. Hierdie ou het afgesterf en maar dit was nou 'n legende. So met ander woorde, hy was eintlik 'n ikoon gewees. Hy was iemand wat jy na kon opkyk. Hy was regtig waar 'n goeie mens gewees. En dit is hoe ek my en jou naam ook moet staan. Mense moet nie sê, "O, oh, daar's daar nie. O nee, Jessie, bly weg van daai ou af. Hy is 'n skelm. Jy moenie besigheid doen met hom nie." En dit is hoe name vooruitloop. So pas op wat jou naam vir jou vooruitloop, laat ek en jy 'n goeie naam sal hê wat saam met ons loop. Maar die gedeelte wat ek met julle wil deel, en dan is daar een naam wat uitstaan wat ek moet noem vandag. En sy naam is Jesus Christus. Hy is die naam bo elke naam. Wanneer ek en jy die naam aanroep van Jesus Christus, dan sidder duiwels. Die demone vlug. Mense wat nie die Here ken nie, raak ongemaklik in die geselskap van kinders van God wanneer jy die naam van die Here Jesus Christus aanroep. So die naam van die Here Jesus het hom vooruitgeloop. Mense het gehoor van daar's 'n man wat kom in die naam van Jesus, dan het hulle saamgekom want hulle het geweet iets gaan gebeur. Hulle gaan iets ontvang. En dit is presies hoe ons name moet wees. Nou ek wil gaan lees hierso is in Filippense, dat ek nou nie neergeskryf nie, nou moet ek dit in my kop reg kry. Filippense 2 vanaf verse 9. Hy sê: Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. En dit is hoe hierdie naam is, hierdie naam bo elke naam. Hy die duiwel sidder, demone vlug, mense sal op hulle knieë val, hulle tong gaan bely om te sê Jesus Christus is die koning. So maak seker dat jy hierdie naam ken en dat jy nie net gehoor het van hierdie naam nie, maar 'n verhouding het met hierdie naam Jesus Christus. So wanneer ek en jy op 'n plek kom in ons lewe en ons roep hom aan, dan sal daar gehoor wees vir ons en die Here sal ons hoor. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie vir vanmôre. Here, dankie dat ons die naam van die Here Jesus Christus kan aanroep. Ja Here, party mense gebruik u naam sommer maar net vir 'n gesprek, net om te praat. Here, maar wanneer ons u naam aanroep, Here, is dit met respek, Here. En ons weet dat wanneer ons u naam aanroep, dan sal duiwel sidder en demone sal vlug. Elke knie sal buig, elke tong sal bely dat u is God en daar's niemand soos u nie. Here, help ons in hierdie dag sodat ons u naam, hierdie wonderlike naam, hierdie erenaam kan gaan oordra aan mense daar buite sodat hulle ook sal weet en besef wie u is en wat u vir hulle kan doen. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie dag, Gaan verkondig die liefde van Jesus. Gaan vertel vir iemand van Jesus, die naam bo elke naam. Geseënde dag. God bless.